Revolutie op 4, 1, 2, 3, Revolutie! Waai jylle, ons is die Revolutie band. Ons sien jylle die 4 april, 7:30 die oggend by die Kloofie week. Kloofies, ons is so opgewonde. Ons thema is, ons is gebore om uit te stuig. En hierdie Revolutie band is ook gebore om uit te stuig. En ons kan nie wag om jylle te lei in worship, ons die Here gaan verheerlik nie. Sien jylle daar!